Hallo, my naam is André Hall. Ek boer in Vryburg distrik, Noordwes provinsie. Ek boer al vir die afgelope 46 jaar met bonsmaras en vir die afgelope 25-26 jaar hou ek produksieveiling hier in Vryburg die 24ste Julie op die Pietron veilingkompleks in Vryburg. Daar sal 35 bulle op veiling wees, die aanbod 35 bulle en so om en by 250 kommersiële diere. Baie van die kommersiële diere is gasverkopers, mense wat by ons bulle koop, boere wat by ons bulle koop en dan kom bied hulle ook kommersiële diere in alle stadiums van dragtigheid, van speenversies, dragtige versies, dragtige koeie en koeie met kalwes. Daar sal heel waarschijnlijk ook 3-in-1 koeie in kalwes wees. Reina en ek nooi julle uit om die dag saam met my familie te kom geniet. Dis die product van al die jare se teeling en dis regtig baie goeie aanbieding van jaar. Ons is baie trots daarop.